Goed. Bladsy 11. Nog steeds bladsy 11 en voorbeeld 2. Daar word vir ons gesê, bepaal die som van die eerste 20 terme. So ons moet S20 bereken. Hulle wil weet wat dit is. Van die rekenkundige reeks, en nou gee hulle vir ons die reeks. Hulle sê minus 15, minus 9, minus 3, plus 3, plus en so aan. Sou ek kyk na die formules wat ek kan gebruik, is Tn is gelyk aan A plus n minus 1 D. Die ander ene is Sn is gelyk aan A, n gedeeld deur 2 maal A plus L. Die ander ene is Sn is gelyk aan n gedeeld deur 2, vierkantige hakie 2a plus n minus 1 D. Nou in hierdie geval, ons kyk altyd wat ons nodig het in die formule is n, a, d of L, né? In hierdie formule se geval gebruik ons vir L, en in hierdie formule se geval gebruik ons vir D. Goed, so ons kan sien dat N is vir ons gegee. N is 20. A is vir ons gegee. A is minus 15. Ons het nie die laaste term nie, ons het nie wat hy is nie. Ons het ook nie vir D nie, of kan ons D kry? D is bloot eenvoudig minus 9 minus 15. So dit is gelyk aan wat? 6. So daar het ons vir D. Nou kan ons na hierdie formule kyk. Ons kan gaan sê, goed, S20 is gelyk aan, die n is 20 gedeeld deur 2, vierkantige hakie 2 maal a, wat minus 15 is, plus die n, wat 20 minus 1 is, en die d maal met d wat 6 is. En as ons dit insit in ons sompomp, is dit 10 maal minus 30 en 19 maal 6 is hoeveel? 19 maal 6. Uiteindelik is jou antwoord dan bloot eenvoudig 840. Het julle hom? So dit is eintlik bitter eenvoudig. Ek gebruik my formules die hele tyd, ek kyk na die onbekendes, ek kyk wat ek kan leer omtrent die onbekendes en ek doen daarvolgens my som.